Dink is die rivier oor voor die krokodille sleg sê. En hier is die krokodille se netwerk. Een pet wat people like, is een deal daarmee. Spinty, die hele berryplek is vol opportunities en jy moet nog steeds oor die verlede. Kom aan, bro. Ja, kom nou, Spinty, ek kan pick and choose. Maar anemika nie? Nee, Jolly Jackalee. Nee, wat? Kom aan, kies. Ek drink jy eruit. Hou so aan, jy gaan een beetje blij, bro. Nee, maar jy wat. Ek kan nie drink hoe sier die van Marijn nou is. Nie half met so sier soos hy gaan wees soos die finaal. Kletsis, jy gaan met my verskoon. Onthans oor eenkomst, jy doe niks voor het jy nie eerst op my geplaat nie. Ek gaan iets bykie met ons human resources werk. Ons busie op die veld versterk. Crouch, touch, pause. Engage. Is my PC. Verskoon my, kan ek my gaar ek jy stil? Skalk Henk wil dan op jou praat. Verskoon my. Breek het Henk waar jy was gesien. Dis nie Henk wat my wil praat, dit is Henk. Oe. Ons gaan staan een beetje buiten. Zeker. Ek weet jy houd my. Dis nie waar nie. Ach, kom maar. Ek is baas die de balkvreemde wat na 49% van jou span besit. Tuurlijk houd jy my. Haat is een baie sterk woord. Jy vertrouw my nie. Soos jy terecht gesê het, ons ken mekaar skaars. Ja, dis een probleem gegewe ons gedeelde belange. En wat precies is jou belange, dit is? Kom, skat ek jy. Verbeel ek my of skat dit is